Welkom terug. Dit is natuurlijk Klein Saterdag en ons gesels vanoggend met die muzikant Henning Joubert. Goeiemôre, Henning. Môre, hele dames. Henning, so ons praat nou al moord, roof, Eskom se die ligte af, petrolprys word duurder en dan, ewe skielik, daar in die middel van dit, hoor ons ook oor jou liedjie van Bobbejaan in die Brauhaus. Ja. Net ons gemoedere so 'n bietjie te lig. Dis fantasties, dis wat ons wil hoor. Nee, dis die Bobbejaan daar. Man, ek sal vir jou sê, dit was Bobbejaan streke vanoggend om vroeg hier te wees vir 'n gitaarspeler is dit in die middel van die nag hierdie. Maar ja, dis 'n groot voorreg om hier by julle te wees en 'n bietjie te praat oor die Bobbejaan song en musiek en daai klas van ding. Hoe was begin nou met die musiek? Waar het jou liefde vir musiek begin? Ja, ek het maar begin vroeg het ek begin speel hier toe ek so 12 jaar oud was het ek konsertina begin speel en dinge het toe maar van daar af in die boere musiek milieu waar ek groot geword het leer ouma baie instrumente speel van kleins af so. Later het ek toe nou nou is ek al 40 en nou speel ek 9 instrumente professioneel. En ek speel ek is dan geseend geweest om in my loopbaan so ver saam met wonderlike kunstenaars soos Bok van Blerk en Robbie Wessels en Ampie de Pree en the likes of Goosen en selfs die rock and roll ouens. Ek het 'n lekker wye verskeidenheid van musiek wat ek doen. So, dit hou ou seker jong. Ek moet vir jou vra, hierdie 9 instrumente, watter instrumente is dit? Ja, indrukwekkend. Is maar meer gitare, is maar my snaarinstrumente, is my ding. Ek is nou nie eintlik 'n ou vir trompette en trombone en sulke goede nie. Maar gitaar, konsertina, banjo, mandolin, dromme, basgitaar, klavier, blues, harp, bietjie lap steel en so. Het jy jouself leer speel? Was jy vir opleiding vir elkeen? Ja, ek het aanvanklik leer jy leer maar jouself en jy kry maar lesse by oomies en as jy nou jonk is en musieklesse en so, maar toe het ek later besef ek het ek vir die dinge en ek gaan dit moet gaan swat. So toe het ek by die Technikon van Pretoria 'n formele opleiding gaan kry en ek het daar gestudeer onder Johnny Fourie wat sekerlik een van die beste jazz gitaarspelers is wat die wêreld nog ooit opgelewer het. En hy is 'n Suid-Afrikaanse boetjie. Maar om terug te kom na die Bobbejaan toe, jy wil weet wat se Bobbejaan streek is. So ek het verlede jaar het ons hierdie tyd het ons teruggekom van 'n trip af wat ek het reg rondom die land gereis om met twee pelle van my Robbie Elske en Thomas Slotveld van die Brauhaus in Rustenburg. Die brouwery. Het ons sulke ou cruisers gevat en letterlik al op die grens en op die kuslyn van Suid-Afrika omgery en dit was so 7500 kilos wat ons gedoen het in 26 dae. En ek het 'n 3.4 liter viersilinder left-hand drive stasiewaan 1982 Land Cruiser gekommandeer. Dit is meer soos 'n ratel gewees. En op hierdie trippie nou om die land het ek nou baie tyd alleen agter die stuurwiel gehad. En toe het ek begin dink aan hierdie snaakse storie oor 'n Bobbejaan wat nou kamstig daar in die Brauhaus is die oggend as Tom hulle daar uitkom en vang hulle die Bobbejaan want hulle sukkel altyd daar om die boere daar met die Bobbejaane en die vrugteboorde en die Bobbejaan stoute ding mos man. En dit ek nou gedink aan die ding van die Bobbejaan in die Brauhaus en dit het toe nou maar so van krag tot krag amper weet of hy sy skaarwerk het toe nou gekom en toe dit nou tyd is om hom op te neem. Toe ek nou gedink mense moet dit nou of dit moet nou maar 'n Duitser tipe van 'n bierdrink liedjie as jy dit so kan sê, meer 'n komiese ding. Maar die verwerking van die musiek is nou belangrik en toe Tommy my gehelp het ons 'n klomp oomies daar van Kroondal, Duitse ooms wat ek by die kerk gesien speel het eendag net voor ons op die trip gegaan het hulle gesê nee, ons hulle wil ons vaarwel heet daar of by die vaarwel sê op ons trip by die kerk. En toe ek daar aankom, toe is daar seker 40 musikante wat staan met hulle klarinette en trompette en tibas en alles en 'n dirigent. Oh, wow. Die hele toet. En ek was toe nou baie beïndruk met dit. En toe dit nou tyd is om hierdie ding op te neem, toe laai ek daar 3 oomies in die kombi met trombone en trompette en ek ry met hulle daar na vonkmusiek toe. En ons gaan voer hulle bier en hulle speel. Hulle het oompa musiek. So dit was 'n lekker ervaring en ons het nog eintlik heeltyd nog pret met die
Blerrie Bobbejaan. Nou, as ek so luister, klink hierdie na 'n prettige, jolige liedjie. Wat is oor die algemeen jou boodskap of die tema van die musiek wat jy maak? Ja, my musiek, as ek nou so kan stel, is nou nie heeltemal of sokkie stamp type goede nie. Ek hou daarvan om te skryf met bietjie meer vleis in die been en meer kontemporêre aanslag. Maar ou moet in vandagse tyd moet jy toch kan lag ook. Alles is nie net. Daar is nou nuwe materiaal wat ons mee besig is, wat meer ander kwesties aanspreek en meer ballady type goed is. As ook Nam op Nagte, wat ons vrygestel het, so rukkie terug, waarvan ons nou video's gaan neem en Henties Baai, is nou weer ander, nou meer liefdes type ding. Maar die Bobbejaan lied is spesifiek geskryf met die idee dat mens lekker saam sing en bietjie lag oor iets simpel soos 'n Bobbejaan nou in die Brauhaus, wat jy nou dan nou later mee pelle raak om gevang het. En ons het selfs die Duitse woorde, weet ein Prosit, der gemütlichkeit, dit sê ons nou vir gemaklikheid. Maar ek het dit verander, en Tommy het my gehelp, Duitser, om het nou te vertaal, tot ons die woorde bietjie verander, dan sing ons nou ein Prosit, den Pavian is gevang. wat nou die Bobbejaan is gevang, en dan weer ein Prosit, weer trinken so saam, nou drink ons saam. So, en die mense vooral daar in die omgeving, Magaliesberg, hulle vind nou aanklank by die ding, want hulle het al hulle daar met die Bobbejaan, wat hulle skade aanrig daar, so hulle lag nou lekker saam met die Bobbejaan. Dit is so lekker eindelijk in een tyd waar ons baie keer net swaarigheid hoor. Ja. Elke nou dan kort mis net iets, mis met jouself lach, jy moet jouself net eindelijk geniet. En ek denk, dis wat vir my mooi is hiervan. Ja. En ek denk ook soos, jy praat nou van, jylle was op so uitreik gewees half om Suid-Afrika. Ja. En jylle het juist gegaan om verskil te maak, om hoop te bring vir mense. Dit was die ding. Ons is nou allemaal, al die manne wat nou lief is vir die 4x4 en die buiten lig en die natuurskoon en so. En dit was Tommy se groot droom om letterlik al op die grens en om op die kus om die land te ry. En toe het hulle dit maak werk en deur Kevin Du Plessis, 'n vriend van my aan Rustenburg ook, het hulle my gebel. Toe het ek nog in Stilbaai gewoon verlede jaar. En gesê daar's net een ou wat hulle aan kan ding wat daai tank om die land te ry en ek moet maar opkom. En wel, nou het ek soveel vriende gemaak daar en ek is nou weer terug hierbo in die noorde van Suid-Afrika. Ek woon nou weer en ek woon in Rustenburg nou. En vanuit ek hier is die musiek ook nou weer, dinge het nou begin optel. Die shows en die goed is in die gang. Ek het rukkie terug het ek nou Noot vir Noot gespeel. Ek het 'n Fender endorsement gekry wat ek nou vir hulle werkswinkels en goedjies aanbied en dan nou hulle gitare speel. Wat. So daar is so baie om voor dankbaar te wees en te kan lag oor en wil weet, soos ek normaal altyd sê, my pelle het nou, dinge het nou al so swaar gegaan, het my pelle gaan nou vakantie, maar ek moet geld leen om by die huis te kan bly. Maar dinge begin daarom nou stadig oor mekaar kom, en dit is net so lekker, daar waar ek is by die record, of platemaatskapie, funk, muziek, ons is so amper een familie daar, en die mense, hulle is net so excited oor 'n idee, of 'n story, soos wat ek is, en dit maak die verskil, denk ek, in 'n kunstenaarse, die span wat jy achter jou het. Die familie. Selfs Ashley, wat al werk is, al vanochtend 6 uur saam met my hier gewees. Jy weet, en sy het nie nodig rarig om daar te kom nie, maar dit is die type gees wat hulle het, en die bystand wat hulle kunstenaars gee. En dit maak dat die ou lus is om te skryf, en lus is om nuwe goed te gaan skep. Ja, ondersteuningsnetwerk is belangrik. Absoluut. Dit help jou om jou passie te kan uitleef. En ek denk, dit maak so groot verskil ook hoe jou passie uitleef, as jy al ondersteuningsnetwerk het, want jy word so wakker en sommer lus om hierdie aan te pak. Precies. So, Henning, as ek nou vir jou sê, bijvoorbeeld, haal jou foon uit, wat is op jou speellys, waaraan luister jy tans? Man, ek is maar een ou wat baie hou van die jazzy type goed, en dan natuurlijk country muziek, modern country, so ek luister baie van dit. En, maar as 'n professionele muzikant het ek 'n wye verskynheid, so my musikale horizon is wyd. Want jy moet saam met allemaal wat jy speel, jy weet, jy speel nie net boeremuziek of lichte Afrikaanse muziek of nie. Dit kan môre is dit 'n kwaito band wat my boek, en ander keer is dit 'n
jazz trio bij een trouwe of iets. Ja. Weet, so dan moet je recht wees om het te kan spelen. Je moet maar altijd nieuwe materiaal source. En ik denk dit is toch die diepte van een muzikant leen, die verskynheid van die goede wat je kan waarderen. Daar is toch, soos om Olly Viljoen altijd vir my gesê, daar is net twee types muziek. Mm. En hy sê, daar is goeie muziek en slechte muziek. En ek is half geneig om saam te stem, maar daar is soos, ek is miskien ook nou nie een klassieke muziekliefhebber as such nie, maar daar is toch klassieke goede. Of ek is miskien nie een heavy metal ou nie, maar daar is toch heavy metal muziek wat... Jy kan sekere muziek nog steeds waardeer. Wat mooi is, of so, song is either goed of slecht. Nou, ek weet, jy het ook een muziekvideo en Jenna, net nou, gaan ons hierdie muziekvideo Bobbejaan in die Brauhaus ook kan kyk en dan luister en so aan. Maar dit was so lekker om jou beter te leer ken. Dankie ook vir, jy weet, die moed wat jy bring en die hoop wat jy bring. Was heerlik om jou te ontmoet vanoggend, Henning. Dankie vir julle, ja. Ek hoop, ons kan nou dieselfde boodskap wat ons om die land gevat het vir die jaar, vir die mense, nou daarom hier so vir duisende mense by uitkry. En die boodskap is, ons is nie gemaakt om te gaan leen. En hou met opstaan en suck it up by the cup, vat om vir sy kom, ja. En weet, hou net aan, go, moet nie opgeen nie. En dit is die boodskap wat ons wou uitbring, en ek dink dit is die boodskap wat ou maar vir die rest van jou leven vir mense kan uitkry by hulle, so lang as wat jy hier is. Sjoe, dis baie mooi. Dit is natuurlijk die muzikant Henning Joubert. Bly ingeskakel, net hierna kyk ons ook na die muziekvideo.